Goeiedag my Boetan Sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om vir julle te kan bid op hierdie maandagoggend. 'n Lekker kort week, want ons vier mos Kersfees hierdie week, of wat sê ek? Dit is vir my so lekker om hier so buite te kan sit en vir julle te kan bid. Dit maak my hart sommer net ekstra klop om net die natuur en alles wat God geskaap het so te kan ervaar. Maar voor ek nou verder aangaan, kom ek bid vir ons. Here, baie, baie dankie vir die voorreg om u skepping te kan aanskou. Vader, al is dit nie met my oë nie. Ek kan dit hoor, Here. Ek kan die voeltjies hoor sing. Liewe Here, ek kan die wind voel waai. Liewe Here, wanneer ek loop, kan ek die gras voel onder my voete. Liewe Here, as ek sou swem, dan kan ek die water voel. Here, dis rede genoeg om so dankbaar te wees. En ek sê vir u dankie daarvoor. Here, mag elke Boeta en Sissa in hierdie dag, asook in hierdie week wat voorlê, ook net 'n oomblik neem om u skepping te kan waardeer, om u skepping te kan ervaar in Jesus naam. Here, ek bid dat u asseblief elkeen sal seën met 'n voorspoedige dag en vir hulle sal seën met 'n week van goedheid en guns in Jesus Christus naam. Vader, ek bid om asseblief vir elkeen veilig te hou deur hierdie week en ook te beskerm deur hierdie dag. Asseblief, Here, ek bid vir positiwiteit, wat daar ook al is, wat hulle vreugde wil kom steel. Liewe Here, ek bind dit in die naam van Jesus en ek ontbind vrede en vreugde in elkeen se hart in Jesus Christus naam. Nie uit my krag nie, Here, maar uit die krag van Jesus Christus. Vader, vir elke een wat hierdie week verjaar, bid ek en ek vra dat hulle dag spesiaal gemaak sal word. Liewe Here, dat hulle opnuut sal besef hoeveel waarde daar is in iemand se verjaarsdag. Asseblief, Here, dat dit nie net nog 'n dag is nie, maar dit is 'n spesiale dag. Asseblief, Here, ek bid vir 'n nuwe jaar vol geluk, 'n jaar van vreugde, 'n jaar van voorspoed, en ek bid dat u goedheid en guns oor elkeen sal wees. En ek bid ook dieselfde, liewe Here, vir huwelike wat hulle huweliksherdenkings vier. Here, dankie dat hulle 'n voorbeeld is van 'n huwelik wat nog sterk staan deur storms, deur goeie tye, slegte tye, staan hulle saam. En liewe Here, dit kan net geskied deur die krag en die leiding van die Heilige Gees, en daarvoor loof en prys ons U. Ek bid, liewe Here, vir 'n huwelik van voorspoed, 'n huwelik van liefde wat net groei en groei en sterker word. Ek bid, liewe Here, vir goeie kommunikasie, 'n eenheid tussen mekaar. Asseblief, liewe Vader, in Jesus Christus naam. Here, ek bid dat U asseblief vanaand vir elke Boeta en Sissa 'n soete nagrus sal gee. Ek bid dat elkeen goeie rus sal kry, goed sal uitrus, en ek bid in Jesus Christus naam dat elkeen kalmte en rustigheid sal beleef tydens vanaand wanneer hulle slaap, in Jesus naam. Ek bid ook, liewe Here, om oor elkeen te waak vanaand. Asseblief, liewe Here. Vader, baie, baie dankie vir die voorreg om tot U te kan bid. Mag die naam van Jesus geheilig word tot in alle ewigheid in U kosbare naam. Amen en amen. My Boeta en Sissa, mag jy 'n wonderlike dag hê, 'n geseënde week, en ek bid graag saam met julle wanneer dit Kersdag is. En onthou, Jesus het jou baie lief. Wees geseënd en kyk mooi na jouself. Totsiens.